Zuid-Afrika en dorpa, en hier is die dorpa nie meer. Dankie Zuid-Afrika, dankie. As 'n ou hier in die strate van Melville staan, besef ou weer eens, dis een van die mooiste plekke in Johannesburg. Weet jy? Vriendelike mense wat hier verby ry. En as ek so kyk in die verte, na die Melville koppies, besef ek hier's min dinge hier rond so hoog, behalwe dalk die inwoners self van Melville. Lekker. As 'n ou hier in Melville rond is, en jy kyk in die strate af, laat het jou herinner aan een van die interessanter plekke in die Kaap, Stellenbosch. Nie oor hoe dit lyk nie, omdat het ook onmoontlik is om die f***ing parking te kry. Melville word verwys as 'n bohemian gedeelte. Weet jy? Wat beteken dat die mense hier rond daarvan hou om sonder skoene rond te loop, of om dalk net in plaas van klere of gordyn met blommetjies of iets op aan te trek. Dit verwys partykeer dan mense wat daarvan hou om net aan die einde van die finansiële jaar hulle hare te was. En is fyn, weet jy, want jy spaar op gel. Melville is een van die min plekke in Suid-Afrika waar jy duurder sal betaal vir iets wat tweedehands is as vir iets wat niet is. Dis ook 'n plek waar as jy vra vir 'n bankie, jy nie praat van iets waarop jy sit in 'n parkie. Melville, ek sal graag weer wil kom. En ek gaan verseker weer hier stop. Vir alles ek petrol ingooi op pad Crestatie.